Hi julle, ons is hier vandag met WJ en Kian. Hulle is die rugbykapteine van die eerste onder 19 span. Hulle gaan later vanmiddag gaan hulle so 'n bietjie kragte meet. So ek wil net by hulle twee hoor, hoe voel hulle en ek weet vir 'n feit julle speel in die Superliga ook. So julle gaan definitief later in die seisoen en ook moet. So vertel my so 'n bietjie oor vandag. Ja, ek sien baie uit. Het is gehoor, Proy, het is een goeie span en alles. So, ek sien baie uit, gaan een harde game wees. En ja, hier is een voorsmaakje wat in die liga gaan kom. En jou kind? Ja, het is, hy ook gesê, ja, het gaan een tough game wees en sien baie uit. Oké, het julle enige speciale oefeninge in die tyd in gehad of om te prepare vir hierdie volgende game? Nee, want ons het al een paar liga games het so gespeel voor die privaatskool naweek, maar het is nog nie rarig iets major nie, so het is maar net rustig gewees en ons het ons ritueel gevolg soos elke jaar. Ja, ons het maar net per die basics gehou en maar net hard geoefend so. Baie dankie julle twee en alle sterkte vir vandagse game en vir die liga wat nog vorentoe lê. Baie dankie.